sal ons program sien. Vandag is daar 'n spesiale deurkollekte vir bejaardesorg. En daarom het ek dit goed gedink om dan ook hierdie Sondag aan die bejaardheid te wy. Ek het ook goed gedink dat al die psalms wat ons sal sing, die ou Toetredelied bereidings, wat my altyd as terugdink as kind, hoe lekker dit ook dan gesing is. Maar voordat ons kon begin, kom ons met hier saam. Broers en susters, alles begin by gebed, om die rug in ons dade. Hemelse Vader, het ons geroep vanmôre, om hier by een te kom. Te kom luister na wat U wil is, en wat U met ons in die lewe beoog. Dankie dat ons hier kan wees, want dit is 'n voorreg. Here, open ons ore sodat ons gaan luister. Open ons harte sodat dit kan verander. En rig ons dade, Here, dat U kan verheerlik. Vandag vra U vir ons wat laat ons na. Gee dat ons daaroor diep sal dink. Want dit wat ons kan nalaat vir die nageslag is baie meer as wat fisiese dinge kan koop en kan doen. Ja, om die koninkryk te bring, om vertroue in U by die nageslag te kweek, dit, Here, is waarde ver bo korale, om in Jesus Christus te glo, gaan verby alles wat hierdie lewe ons kan bied. Daarom vra ons U dat U met ons sal wees, ook in hierdie byeenkoms, maar veral ook daarna, Here, want soos 2 weke gelede het ons gevra waar ons vir ons kerk toe gaan. U het vir ons gesê dat soos ons hier 'n geopende deur kan kry om die wêreld in te gaan, en met dit wat ons doen en dink en sê, verandering kan bring. Wat laat ons na, Here, gee dat die wonderbare evangelie is, wat ons moet verkondig. In Jesus naam, amen. Ons sisters, ons sing, as ons toetredingslied, Psalm 146, die eerste, die tweede en die 8ste strofe, en soos ek gesê het, is agter in die gesangboek, met die Toetredelied bereidings. Ons sing Psalm 146, ek noem vir die eerste strofe, prys die Heer met blye galme, o my siel, daar's ryke stof, sal so lank ek leef my psalme, voor ek toewy aan sy hof, en hom wat sy guns my bied, altyd groot maak in my lied. En dan ook die tweede en die 8ste strofes. So
gemeente, die Here sê, ek is vir julle toevlug van geslag tot geslag. Voordat die berge gebore is, voordat ek die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is ek God. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees. Amen. Broeders en susters, kom ons sing saam uit Psalm 48, boek van Toesees, strofes 1 en 5. Die Heer is groot waar Sion stop. Noem die Psalm 48, strofes 1 en 5.